Jezus die sterke verlosser, sterke verlosser is hy. Jezus die sterke verlosser, redding gee hy, redding gee hy. Jezus die sterke verlosser is hy. Baie dankie, kom maar sit. Dankbaar vir u wat hier is. Vir u wat dit kan maak, ons is dankbaar in ons hart. Ek wil u nooi om die woord saam op te maak by Romeine. Die boek Romeine. Hoofstuk 1. As daar twee boeke is in die Bybel wat seker uitstaan, spaal bo water, is dit Romeine en Hebreërs. Romeine, hoofstuk 1. Terwyl ons daar oop is, kom ons sit so dan, buig ons die hoofde. Here Jesus, dankie vir die voorreg om u te kan ken en die krag van u opstanding. Here Jesus, ons klou vas aan die wete dat u weer gaan kom en dat u leef en dat in die regterhand van die Vader sit. En daar is niemand soos u nie. Here Jesus, ons is hier om u te aanbid. Ons is hier om tot u te bid en ons te verootmoedig en ons begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging by God bekend te maak. Here Jesus, ons dink aan die woorde van wat aan Efesiërs geskryf word, bid vir al die heiliges en vir my sodat 'n woord my gegee mag word. Here, dat as ons ons mond oopmaak, dat ons met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend kan maak. Here Jesus, leer ons om te bid, soos u gebid het. Ek dink aan u hoë priesterlike gebed, dat ons u kan ken. Here Jesus, ons begeerte is in hierdie aand na u. Here, as ons kyk na die toestand van die wêreld, dan Here Jesus het ons vir u bitterlik nodig. Here, ons bid vir hulle wat werk verloor, hulle wat werk nodig het. Here Jesus, dat u deure sal oopmaak soos net u kan. Here, daar is baie wat in nood verkeer. Dink aan daardie vroutjie wat môre moet begrawe. Sal u daar ook kom werk soos net u kan. Here Jesus, ons bid vir Sondag. Dat u teenwoordig sal wees, want wat help dit, Here? Ons spreek en u Gees is nie werksaam nie. Ons het nodig, Here, dat u sal wandel onder u kerk, soos u gewandel het onder die sewe gemeentes. Here Jesus, dat u hier sal wees en nie buiten sal staan, dat ons nie binnenkant sal besig wees met godsdienst en nie besig wees met u self nie. Here Jesus, ons kom vra vir vanaand dat u hier teenwoordig ook sal wees en dat u elke gebed van hierdie plek sal aanhoor. Here, ek dink aan kinders en die omstandighede waarin hulle moet leef in hierdie tyd. Heer, ek denk in besonder aan Shantay en die meisie wat by die Heer uitgekom het en nou daar in 'n hawelose plek sit. Heer, ek bid dat u vir ons as kerk sal help om die hande en die voete en die oë en die ore van die Heer Jesus te wees. Mag u ons help om u lig uit te dra in 'n wêreld wat u vanaand so nodig het. Dankie Here dat ons nie moedeloos hoef te wees nie, maar kan weet dat u is in beheer. En word u dan verheerlik in en deur alles. Amen. Ons lees Romeine hoofstuk 1
Paulus, 'n dienskneg van Jesus Christus, 'n geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy tevore beloof het deur sy profete in die heilige skrifte, aangaande sy seun, wat gebore is na die vlees uit die geslag van Dawid, en na die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God, deur die opstanding uit die dode, Jesus Christus, onse Here, deur wie ons genade die apostelskap ontvang het, om geloofsgehoorsaamheid te verkry onder al die heidene, ter wille van sy naam, onder wie julle ook is, geroepenis van Jesus Christus. Aan al die geliefdes van God, geroepe heiliges, wat in Rome is, genade vir julle, en vrede van God ons Vader, en die Here Jesus Christus. Vereers net tot sover, dan uit die gedeelte. As ons die thema moet sit aan hierdie paar tekste, sal het wees Paulus se CV aan die gemeente in Rome. Paulus het nie hierdie gemeente gestig nie. Hierdie gemeente het tot stand gekom deur Christene wat gevlug is en daarin verhuis het, sonder 'n leraar, sonder iemand om hulle te lei, by mekaar gekom en 'n gemeente op die been gebring. En dan later skryf Paulus aan hierdie gemeente, en hy lig hulle in, daarom begin hy met hierdie woorde, Paulus, ek is Paulus, en dan gee hy sy julle CV weer wie hy is. Hierdie boek, wat verskil in soveel se lewens gebring het. Augustinus skryf dat hy was as kind sondaar verlore, en die kragtige manier hoe die Here hom later gebruik het om neer te pen. Hy skryf, daar word van hom paar goed geskryf, dat hy die boek laat oopval en toe sy oë val op die brief Romeine en op die woorde wat hier staan, skryf daar dat sy siel is gedeurboor. Sy siel is gepierst, skryf die Engels. Sy siel is oopgevlek, tot op die been, alles is vir hom oopgevlek, so dat hy homself sien hoe hy werklik is, in Romeine 1 en Romeine 2 en Romeine 3. Verder weet ons van John Wesley, wat gesê het, I went to the Indians to convert them, but who shall convert me? En hoe hy daar in die kerk gesit het, en hoe hierdie woord Romeine aan hom gepredik is. En Wesley skryf, I felt my heart strangely warmed. Sy hart het warm geword. Sy dooie hart het as te ware lewendig geword, toe hy hierdie brief hoor wat aan hom gepredik word. Dink aan 'n Duitse monnik, Martin Luther, wat onder die wet geleef het in die Rooms-Katolieke Kerk, en ons een ding wat hy begeer het, vrede, en dan skryf hy ook, hy het saligheid begeer dat hy die wete kan hê waarin hy sou gaan as hy sou sterf. En die kerk het nie vir hom gebied nie. Die wet het nie vir hom gebied nie. En hoe hy in stryd was met die Here, en hoe hy 'n studie moes aanbied oor die boek Romeine. En hoe hierdie gedagte van geloofsgehoorsaamheid by hom pos gevat het, om sy hoofstuk 1 vers 16 en 17, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, die regverdige sal uit die geloof lewe. En hoe hy moes wegkyk van werke en sy oog op die Here Jesus en op die Here Jesus vertrou vir sy saligheid, en hoe die Here sy siel verander het, en nie net sy siel nie, maar die protestante beweging en die kerk as te ware verander het. Begin by mense wat tyd maak met die brief Romeine. Paulus se
Magnum Opus, Paulus se boek wat ook aan bekend staan as sistematiese teologie. Waar dit een naam so op ander stadium kyk na die sistematies hoe hy dit uiteen lê die hoofstukke, maar vanaand net hierdie kort gedagte hoe hy dit dan open. So heel eerstens sê hy dan vir hulle ek is Paulus. Die eerste punt, ek is 'n geroepe of ek is 'n dienskneg van Jesus Christus. Heel eerstens. Ons kyk daar in Eksodus 21 vers 5 wil ek net gou vir ons vers saam lees. Maar as die slaaf reguit sê ek het my heer, my vrou, my kinders lief, ek wil nie as vryman weggaan nie. Dan moet sy heer hom na die owerhede bring en hom by die deur of by die deurpos bring en sy heer moet sy oor met 'n els deurboor. Daarna moet hy hom vir altyd dien. So in die Ou Testament staan daar dat as iemand 'n dienskneg wil wees, dan kan hy na sy heer toe gaan en sê ek het my heer lief. Ja, na 7 jaar het ek die mag om weg te gaan en my vrou en my kinders, maar ons het ons heer lief. En ons stel onsself gewillig om vir altyd u te dien. En dan het hulle daar die dienskneg se oor deurboor hand hy gesê ek het vir vrywillig my lewe weggegee om my heer te dien want ek het hom lief. Ons is, as ons gered word, dan skryf die woord in Johannes 1 vers 12, dat aan ons word die mag gegee om kinders van God genoem te word. Nie aangenome, maar kinders van God. Dit is so. Maar hoe sien iemand homself voor die Here? Here, ek is 'n dienskneg voor u. Die disippels skryf in Lukas, ons is onverdienstelike diensknegte. Ons verdien nie eers, skryf hulle, om 'n diensknegt te wees nie. Daarom gee ons onsself vrywillig vir die Here. Here, hier is ons, gebruik vir ons as 'n diensknegt. Eerste gedagte, 'n doelloos slaaf vir Christus Jesus. Verder die tweede gedagte sê hy, ek is 'n geroepe apostel van God. Ons weet ook hoe hy dan skryf in Efesiërs 4 vers 11, daar seker vereistes om apostel te wees, jy moet deur die Here Jesus self geroep geword het, jy moes deur die Here Jesus gesien het, en Paulus dan skryf ook in 2 Korintiërs, ek is die laaste van die apostels, in 1 Korintiërs 15, is ook nie werd om apostel genoem te word nie, daarom kan hy nie vandag nog apostels wees nie. Verder sê hy in vers 2, wat hy tevore beloof het. Wat het hy tevore beloof? Waaroor gaan vers 2? Wat hy tevore beloof het deur die profete en die heilige skrifte. Paulus preek hier as te ware die Ou Testament oor die Here Jesus Christus, dat hy is afgesonder tot hierdie evangelie van God. Nou ons dink evangelie, Nuwe Testament. Maar die evangelie is duidelik geopenbaar in die Nuwe Testament vir ons, dat die Here Jesus van sy troon afgeklim het, mens geword het, dat die Here Jesus gebore is uit 'n maagd, dat hy 'n sondelose lewe gelei het, dat hy gekruisig is, dat hy het opgestaan en hy het opgevaar. En ons sien dit in die Nuwe Testament. Maar nou sê Paulus hier in vers 2, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy tevore beloof het, deur sy profete en die heilige skrifte. Anders wat moet ons doen as ons die profete en die heilige skrifte van die Ou Testament lees? Ons moet die evangelie in dit sien. Hier skryf hy, dit is beloof deur die profete. Daarom as ons die Ou Testament lees en ondersoek, dan moet die Here Jesus kort as senter van die gedeelte na vore kom. Dat die evangelie is aan Paulus geopenbaar deur die Ou Testament. Ek kan nie dink hoe moes Paulus gevoel het as hy Jesaja 53 gelees het.
of Matteus of Psalms van Dawid en vooral oor van 24. Die Here Jesus opstaan as te ware en as 'n oorwinnaar betree en hoe Paulus skryf dat hierdie dinge is tevore aan ons beloof. Belofte aangaande hierdie evangelie en dat dit aan ons bekend gemaak is. Vers 3. Aangaande sy seun. Wat staan sentraal? Die seun. Aangaande sy seun wat gebore is na die vlees uit die geslag van Dawid. Telkens as ons vandag luister na die Jode, dan verwag hulle die koning van Dawid. Hulle hoop op Dawid. Dat daar 'n koning op die toneel verskyn. Daar is 'n Jood wat tans besig is om te verkondig dat die Messias gaan nie gekruisig word nie. Die Messias het twee goed wat hy moet doen. Hy moet vir ons weer 'n tempel bou en hy moet vir ons 'n koning wees en dan sal ons hom met oop arms aanvaar. Tyd waar ons leef is presies so. Die tempel moet gebou word. Hulle sê dat Jesus kon nie die Messias wees nie want dit was nie nodig om die tempel te bou nie. Maar die Here Jesus sê, my koninkryk is nie van hierdie aarde nie, ek het 'n hemelse koninkryk. En ek, sê hy, is hulle tempel. Aangaande sy seun. Die evangelie wat Paulus verkondig het, was aangaande die seun. Dit was die boodskap. As hy nie die seun kon preek nie, hom presies net nie gepreek nie. 1 Korintiërs 2 vers 2, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Vers 4. Kyk of u die drie eenheid kan raak sien in vers 4. En na die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God deur die opstanding uit die dode, Jesus Christus ons Here. So hier sien ons vers 4, jou eerstens na die gees van heiligheid. Ons noem hom die Heilige Gees. Paulus noem hom die gees van heiligheid. Dis wie hy is, sy karakter, sy wese, die gees is heiligheid. Die hoofkarakter amper van die Here Jesus is heiligheid. Hoofkarakter van die Vader, heiligheid. Heilig, heilig, heilig. Driemaal heilig. So die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God. Ek sien die drie eenheid hier. Die gees, die seun en die Vader. Dat die Here Jesus word deur die Heilige Gees met krag verklaar. Dat hy nie net 'n profeet was nie, maar dat hy die seun, die eie seun van God was. Deur hom uit die dode op te wek. Jesus Christus, ons Here. Dink so aan ons Vader, hy noem die Here Jesus onse Here. Vers 5. Deur wie ons, so nou klaar as te ware van homself en nou trek hy hulle by hierdie getuienis in. Ons, deur wie ons genade en apostelskap ontvang het om geloofsgehoorsaamheid te verkry onder al die heidene ter wille van sy naam. So hier heel eerstens met genade, deur genade. Wat is genade? Onverdiende guns. Verdien Paulus dit? Nee, dit is vir hom. Hy verdien nie dit. Verdien 'n kind van die Here om hemel toe te gaan? Of is dit soos Martin Luther besef het,
sy vertroue in die Here Jesus plaas en is net die Here Jesus wat waardig is om te ontvang al die lof en die eer en die aanbidding. Deur wie ons genade en die apostelskap ontvang het. Sê die Here het hom geroep tot hierdie taak en hy kan nie anders nie. Om geloofsgehoorsaamheid, ons ding gehoorsaamheid is iets wat ek doen, maar geloofsgehoorsaamheid is as te ware die Here wat jou die instaatstelling gee om gehoorsaam te wees. Wat eis die Here van ons? Gehoorsaamheid. Maar is ons altyd gehoorsaam? Nee, ons is nie. Maar die Here gee vir ons baie keer die genade om gehoorsaam te wees, sodat hy daarin ook die eer en die aanbidding kry. Vers 6. Vers 5 eindig hy ter wille van sy naam. Wie se naam is op die spel? Hoekom is ons vanaand hier? Wie se naam is vanaand op die spel? Die dominee sinne? Kerkraad sinne? Die Here Jesus se naam is op die spel. Spurgeon skryf: We are in the business of saving souls for Christ. That's our business. Dis ons besigheid. Want sy naam is op die spel. Vers 7 is 'n oproep tot ons elkeen. Dis wat Paulus was en nou sê onder wie julle ook onder wie ons vanaand ook, wat? Onder wie ons ook, vers 6 verskoon, onder wie julle ook is, geroepenis van Jesus Christus. Baie keer, daar is seker is, wat geroep is om Jesus te verkondig. Paulus sê, onder wie ons, onder wie julle ook, geroepenis is. Denk aan iemand wat enig gevra het, vir die predikant, hoe weet ek as ek geroep is? Die predikant sê vir hom, het jy getuienis? Is jy gereed? Hy sê vir hom, en hy deel sy getuienis, en hy kan duidelik getuig van die plek, en waar hy die Here ontmoet het, en neer sy lewe verander het. Die predikant sê vir hom, ja, dan is hy geroep. Onder wie julle ook geroepenis is, die Here vra, so dikwels, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Onder wie julle ook is, geroepenis van Jesus Christus. Geroepenis om daar waar hy te beweeg, Jesus te verhoog, Jesus te verkondig. En dan sluit hy af. Aan al die geliefdes van God. So mooi naam wat hy as hy praat van die kinders van die Here, dan praat hy van geliefdes. Aan al die geliefdes van God. Geroepe, heiliges. Ons is net geroep vir die Here, maar ons is geroep. Geroepe, heiliges. Wat is die woordjie heilig? Een kant gesit. Vir sy gebruik alleen. Geroepe heilig is, wat in Rome is. Genade vir julle. Ons telkens by die openingsboodskap, na die boodskap, bid om die seën van die Here. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Mag die Here ons help om geroepenis te wees, sy lig uit te straal, die sout te wees dat die Here deur ons kan skyn, en die Here dan daarin verheerlik word. So by 'n andere geleentheid kyk na die uiteensetting van Romeine, wat baie kosbaar is, maar as u tyd het, en as u wil verdiep, lees Romeine. Sommige is lief vir melk, om soos 'n babietjie gevoed te word. Maar hulle wat kan kou aan Romeine en aan Hebreërs en aan Johannes
'n diep studie. Besef, wat is die vleis van die woord van die Here? Ek dink van die Hebreërs. Wat sê dat hulle het melk gegee. Hoekom? Omdat hulle traag is om te hoor. Ons sê daar in Hebreërs 5 en 6, nie almal is in staat om steiks te kan eet nie. Waarom drink hulle melk? Mag die Here ons genade gee. En soos Augustinus gesê het, sy lewe is omgedop. Die skilheid van sy oë afgeval toe hy hierdie brief lees. Mag die Here ons help en ons genade gee. Amen.